Dag sê. In die reeks oor die krag van ons keuses wil ek vandag met jou praat oor verslawing. Verslawing, is dit 'n keuse? Lukas 15 vers 18 in die verhaal van die verlore seun, lees van die seun wat agter die varke gesit het, waar hy sê ek sal teruggaan na my pa toe. Ek sal teruggaan na my pa toe. En ek wil vandag met jou praat oor die hele kwessie van verslawing, wat in ons tyd so algemeen is. Verslawing as 'n keuse. Min mense word teen hulle sin in 'n verslawing gedwing. Verslawing begin as 'n reël by 'n keuse. Daar is soveel dinge waaraan mense verslaaf kan raak. Natuurlik is die skokkende syfers van dwelmverslawing onder veral jong mense die eerste waaraan 'n mens dink. Soveel mense is verslaaf aan alkohol. Ons moderne leefstyl het egter gemaak dat mense aan baie ander dinge verslaaf raak. Dink maar hoeveel mense aan gemors kos verslaaf is. Diabetes en obesiteit is besig om epidemiese afmetings aan te neem. Dis ook nie net dinge wat 'n mens eet en drink waar jy verslaaf kan raak nie. Groot getalle mense is aan pornografie verslaaf. Dan kan jy in ons tyd sekerlik ook praat van baie mense se verslaafdheid aan die elektroniese en sosiale media. Dis 'n feit dat sommige mense 'n groter natuurlike geneigtheid of 'n disposisie het tot verskeie vorme van verslawing. Beteken dit nou dat mense met so geneigtheid onafwendbaar verslaafdes gaan word? Nee. Dit beteken net dat sommige mense 'n groter kans of 'n risiko het om een te word. Elke verslawing begin egter by 'n keuse wat uitgeoefen word. Daardie eerste sigaret, daardie eerste drankie, daardie eerste bedwelmde of bedwelmende substansie wat vir die een persoon 'n eenmalige verbygaande ervaring is, lei die een met 'n natuurlike disposisie na 'n volgende en 'n volgende ronde en kort voor lank is hy of sy vasgevang, 'n verslaafde. Die goeie nuus is dat bevryding van verslawing ook by 'n keuse begin. Soos die verlore seun wie se verkeerde keuse hom agter die varke laat beland het, het sy herstel ook by 'n keuse begin om op te staan en na sy vader terug te keer. Die pad na herstel mag dalk nie maklik of kort wees nie, maar dit begin by 'n persoonlike keuse. Is daar miskien een of ander verslaafdheid waaroor die Gees van die Here nou met jou praat? Onthou, bevryding begin by 'n keuse. Here, ek wil die regte keuses maak. Gee my asseblief die genade en krag om dit deur te voer in die naam van Jesus. Amen.